Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Dit is Maandag 13 Oktober. Ons het die tyd van die jaar bereik waar die dae langer voel en die weke korter, waar die kalenders vol is, maar ons energie min. In hierdie seisoen waar almal haastig probeer klaarmaak, nooi Jesus ons om te stop, om asem te haal, om te onthou dat ons nie geskep is om aanhoudend te jaag nie, maar om in God se ritme te leef, 'n ritme van rus en hernuwing. Hierdie week bou ons voort op verlede week se tema en stap ons stadig deur Jesus se woorde in Matteus 11 vers 28. Kom na my toe, almal wat vermoeid en swaar belas is, en ek sal julle rus gee. Ons word genooi om hierdie woorde stadig te lees. Nie om dit te bestudeer nie, maar om dit te beleef. Elke dag staan ons stil by een woord of frase uit Jesus se uitnodiging en laat dit in ons insink soos asem wat rustig in en uit beweeg. Ons begin vandag by die eerste woord. Kom. Jesus se uitnodiging begin eenvoudig. Kom. Nie maak vinnig nie, nie bewys jouself nie. Nie sorteer eers jou lewe uit en dan kan jy kom nie. Net kom. 'n Sagte, oop uitnodiging. Die beweging van geloof is dikwels nie 'n groot sprong nie, maar 'n klein tree. 'n Draai van die hart terug na God. Jesaja 55 vers 1 sê: Kom almal wat dors is, kom na die water. Wanneer ons moeg is, voel dit soms of selfs hierdie kom te veel is. Of ons voel skuldig dat ons besig wees ons verder van God gedryf het. En ons skuldgevoel keer ons dikwels om weer nader aan God te kom. Maar God is 'n God wat ons innooi, nie verstoot nie. Jesus se stem is sag, nie veel eisend nie. Hy stoot ons nie weg nie, maar nooi ons in. Hy roep ons nader, nie verder weg nie. Hoe wil jy vandag reageer op Jesus se uitnodiging? Wat sou dit beteken om vandag net te kom? Om vir 'n oomblik te stop, jou asem te vang en net stil te wees voor God. Kom ons bid saam. Here, U roep my om te kom. Nie om te hardloop of te presteer nie, om net op te daag. Leer my om hierdie dag stadiger te leef, teenwoordig te wees en die uitnodiging te aanvaar. Amen.